Leerders aan die Laerskool Lorraine in Port Elizabeth was donderdag in groen en goud getooi en daar was groot opgewondenheid in die lug. Jong Springbokster Jan Serfontein het 'n draai by die skool kom maak om 'n paar motiverende woorde aan die jong span te lewer. Goeiemiddag aan almal wat hier sou is vandag. Is regtig 'n voorreg om hier te kan wees. Ja, dis dankie vir die sin in your eye dream when I was young. Everyone's dreams are different. Some of you sit in your bunk and become a doctor one day, or you dream to be to have the best marks in your class, or to win some kind of trophy at the end of the year. And that's really, that's great. That's where everything starts. Everything starts with a dream. From a young age, I always wanted to become a Springbok. Soos ek sê, almal hier sonder drome, dis regtig belangrik. En hoe groter die drome, hoe beter is het. Maar jy gaan nie een droom bereik as jy nie hard werk. Dit is ook die belangrikste wat jy moet hê, is hard werk. Jy moet hard werk wees en saam met dit van baie opofferings kom. Ek het baie opoffer in my lewe, wat nie altyd lekker was, maar ek het die groot prentjie aan gedaan te gehad en toe mooi uitgewerk daar. Maar wat ek weer sê, dit is moeilik om jou droom te behaal, maar dit is jy onmiddellik, as jy hard werk en discipline het, dan gaan jy verseker daar uitkom.